in ons vorige kuiers saam met Tina die Jager. Weer jare se seleksie op die Sybels. Het ek baie interessanthede geleer. Totaal nieuwe bloed, een ander kleer, een ander lyfgrootte, een besonderse groot bok in termen van lyf. 10 jaar terug, ek kan nie onthou nie, blaai ek eendag deur wild en jag. En hier staat een rooi gemsbok. Maar mense, is hy mooi. Dit is een special bokkie. Ek wil net die bokkie op sy neus soen met sy nat neus en sy ronde oorkies. Ons sluit in hierdie episode ons gesprek af met Tina. Kyk ons na die wildbedryf, wil ek vandag sê, ek dink hy het genormaliseer. As ons kyk na die geld wat ons geïnvesteer het in die wildbedryf, en die return op investment, is dit nog steeds 'n goeie bedryf. 'N Koei het my pa vir my geleer, kalf jou uit die moeilikheid uit. Jy kan nooit jou geld verloor uit 'n producerende eenheid nie. As ek die voorbeeld kan gebruik wat ek al 'n paar keer gebruik het, is ek 'n kantoor gaan koop vir 1 miljoen rand, en ek koop 'n sybel koei vir 1 miljoen rand, en die prys val 50%. Ek het die helfte van my belegging verloor in die kantoorkompleks. Daai koei kalf vir jaar, sy kalf volgende jaar en sy kalf die jaar daarna. Binne 3 jaar het jy jou geld met rente en 'n bietjie roomys geld oor. En as ons gaan kyk na die corporate manne, 'n besigheid wat binne 3 jaar homself betaal, sê ons, joe, maar ons het 'n goeie besigheid. Dit is waar die wildbedryf is vandag. Ek dink is belangrik dat ons corporate mense oppas, ons boere. Daai ou het die geld en dalk nie die kennis nie. Kom ons help hom, kom ons vat sy hand. Help hom om geld te maak uit die bedryf uit. En om ook dan nou sy vriend in die bedryf in te bring. Ek sit met 'n buurman wat nou al 3 van sy kollegas in die wildbedryf ingebring het. Ons moet hulle oppas. Dit is ons plig om ons kollegas, bure, te adviseer. Ek het skoolgeld betaal. Hoekom moet my buurman ook skoolgeld betaal? Ek dink dit is belangrik en ek dink dit is die kern van ons toekoms in die wildbedryf. As ons kom by seleksie van diere vir 'n veiling, kyk ek baie ernstig na wat ek opsit. Dit is vir my sekere bloedlyne, moet jy oppaar met 'n volgende bloedlyn, dit match. En as jy seleksie doen vir jou diere, ek hou altyd die ma of 2 sissies, as ek die ma verkoop het ek 2 dogters van haar. En dit is belangrik dat jy goeie goed op 'n veiling sit. Die ou wat na jou veiling toe kom, wil nie jou uitskot koop nie. Daai ou wil jou goeie diere koop. Hy het ook die reg om te teel en vorentoe te teel met seleksie van diere. So dis vir my uiters belangrik. Daar is natuurlik, soos in die beesbedryf, jy het jou kommersiële bees, jy het jou stoetbees en dan het jy jou ultimate produksiediere wat. En dit is waar ons in die wildbedryf is vandag. Ons het die presies in bewegende stoetbedryf waar ons kommersiële diere het, wat die ou sy jagbulle wil teel, hy wil hulle net enjoy. En dan kry jy die stoetteelers wat dan nou die stoet wil, die diere wil teel soos 'n top stoetdiere. Die langtermynbeplanning vir my en die langtermynvisie in my opinie is, ek dink ons teel topdiere, ek dink ons verbeter dierseleksie, 'n verbeterde dier. Dit is as ons gaan kyk na die bees 20 jaar terug en die bees wat ons vandag teel, daar's altyd 'n groei in ons dier wat ons op die mark sit. Dit is altyd 'n verbeterde dier. Ek dink die toekoms in ons land, in Suid-Afrika, is baie positief. Ek glo die diere wat ons teel het 'n baie groot groei in. Om Piet glo die groot bullock gaan nog meer word. Ek glo hy glo die 60 duimers is op pad. En ek glo daaraan. Deur seleksie het ons dan van 40 duim al na 50, 55 duim toe gegaan. En as ons kyk na vleis, die ontwikkeling van wildsvleis in die mark, dit groei drasties. Die promosie daarvan is aggressief. Die jagmark, almal wil in Suid-Afrika kom vakansie hou. Almal wil in Suid-Afrika kom jag. Ek dink ons groei en dit is astronomies. Namibië sit ons ore aan oor veiligheid van die toerist in Namibië.
Maar na ons volgende verkiezing glo ek, dit gaan draai vir ons. Ek dink ons economische stabiliteit gaan goed wees. Ek dink ons veiligheid gaan goed wees, want daar word nou al reeds gewerk daaraan. So, wat nou nog na een groei en een volgende verkiezing? Dink ek is ons nog een beter afposisie as huidiglik.